Welkom vir elkeen van die, waar ons hier so saam die Here aanbid. Kan jy ons leer die teenwoordigheid van die Here en ons gemeenskap met mekaar 'n bietjie in 'n ander tyd, ander manier ken in hierdie tyd nie waar nie. Ons leer dat hy by elkeen van ons is, daar waar ons is, en dat ons al, is ons nie altyd, kan ons nie altyd by mekaar uitkom nie, dat ons op 'n spesiale manier aan mekaar gebind is. En daarom is dit ook my wens dat as ons dan nou hier so saam is, al is ons op verskillende plekke, dat ons gemeenskap met ons Here ervaar en met mekaar. Dis my wens vir elkeen van u. Wat ons afkondigings betref, sal weer die gemeente nuus daar so saam met die WhatsApp boodskapie kry. Ons is in hierdie tyd in 'n beroepingsproses en ek vra regtig vir elkeen van u om te bid dat die Here vir ons, veral vir die kerkraad dan sal lei in hierdie proses, sodat ons na hom sal luister en die persoon beroep wat hy vir ons in die oog het. Ek kondig ook dan af dat die kerkraadsvergadering waarby ons dan beplan om die nuwe leraar te beroep, beplan word vir die 12de Augustus. Ons kom saam en ons stel ons in op die verteenwoordigheid van die Here. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp is van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente van die Here Jesus, ek groet u in die naam van ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons kom in gebed voor hom. Ons Here en Hemelse Vader, watter voorreg is dit nie om hierdie tyd spesiaal in u teenwoordigheid te kom sit. Dankie dat u met elkeen van ons bemoeienis maak. Waar ook aan ons ook al is en wat ons situasie is, u is die een wat ons menslike wêreldjies kom binnendring. U is die een wat intiem besorg is oor elke haartjie wat van ons koppe val. U weet wat in ons diepste binneste aangaan. U ken ons onsekerheid, ons frustrasies, ons bangheid, dat ons baie keer nie hoop het nie. Dankie dat u kom met die Gees en dat u vir ons kom optel. Dankie vir hierdie oggend veral ook, wat u vir ons met u woord wil kom optel en weer eens net naby aan u bring, sodat u ons sal vul om ook vanuit u volheid, u teenwoordigheid in hierdie wêreld te gaan uitleef. Maak ons harte oop, maak ons verstande oop. Hier is u dienskneg, u diensmaag, Here. Ons luister, praat met ons. Amen. Ons het verlede week het ons begin met 'n reeks uit Efesiërs. Ons was by Efesiërs 1 en in Efesiërs 1 het ons iets ontdek van die wonderlike God wat ons dien en hoe hy sy genadige seën op ons uitstort in die Here Jesus Christus, sodat ons hom kan geniet en tot sy verheerliking kan lewe. Vandag gaan ons aan met Efesiërs 2. Nou, Efesiërs 2, dis een hoofstuk met 'n geweldige klomp rykdom in. En ek wil graag dat ons vandag eintlik deur dit alles gaan. Ons gaan nie by 'n spesifieke teksie saam stilstaan nie, maar ons gaan saam deur hierdie hoofstuk loop. En daarom gaan ek ook nie nou die teks voor die tyd lees nie, omdat ons die hele teks gaan deurlees soos wat ons besig is. Efesiërs 2 gaan oor verhoudings. En ons sou kon vra, maar wat is ons mense se grootste probleem? En die grootste probleem van mense is stikkende verhoudings. Stikkende verhoudings met God en stikkende verhoudings met mekaar.
En watter probleem jy ook al het, watter krisis, watter donkerte daar in jou leven ook al is, jy kan die wortel daarvan gaan kry by een stikkende verhouding met God of een stikkende verhouding met mense. En in Efesiërs 2, die eerste, het twee groot dele. En die eerste deel, vers 1 tot vers 10, gaan oor die stikkende verhouding met God. En dan van vers 11 tot vers 22 gaan het oor die stikkende verhouding wat ons mense met mekaar het. En dit is so mooi uit mekaar uiteengesit. Weet, elkeen van hierdie twee gedeeltes begin om te vir ons verduidelik, maar hoe stikkend hierdie verhoudings dan nou is. En dan in die middel is daar die ongelooflike woorde, vers 4, maar God. En in die tweede gedeelte ook weer, vers 13, maar nou. En eintlik weet, maar God, dis die titel van hierdie boodskap. En as jy nou alles moet vergeet, wat ons vandag hier van mekaar saam sê, en jy onthou net hierdie twee woorde, maar God, dan glo ek, het jy eindelijk die kern gevang, van waar oor ons hier vandag praat. Ons verhoudings is stikken, die grootste gemors, maar ten spuite van dit alles, maar God, kom tree op, en hy maak jou. En dan op die ouwend van elke stikkie, dan sien ons die resultaat, van hierdie heel verhoudings. So kom ons duik in. Eerstens is daar die stikkende verhouding met God. Vers 1 begin met die woorde, julle was dood. En eerstens kan jy dalk dink, maar wacht nie, dis die ekkie. Dis ander mense van wie hier gepraat word. Ek het in een Christenhuis groot geword, van so ver as wat ek kan onthou, glo ek in die Here Jesus, en dien ek die Here Jesus, en is die Here Jesus vir my een realiteit. Maar toch, selfs vir jou, is dit belangrik, dat jy sal verstaan, waar sou jy wees, was dit nie vir die Here Jesus in jou leven nie. Waar is ons sonder die Here Jesus? Ons is dood. Ons is dood. Is dit dan so erg? Verstaan, die stikkendste wat die verhouding kan wees, is as iemand dood is. Weet, as iemand dood is, dan kan jy geen verhouding met hom hê nie. Dis juist wat die dood vir ons iets so verskriklik maak, nie. Die mens sonder Jesus is vir God dood. Dit is soos 'n lijk. Weet, as ek een lijk hier het, dan kan ek skree op hom, en ek kan ruk aan hom, en ek kan doen wat ook al, om te probeer deurdring na hom toe, maar hierdie persoon is dood vir my. Ek kan absoluut geen verhouding met hom hê nie. En so kan die mens onder Jesus geen verhouding met God hê nie. Dit kan dalk een mens wees, wat springlewendig en gezond is, en een klomp goeie goeders doen, en deur een klomp christelike of godsdienstige rituele en allerhande goeders gaan, maar sonder Jesus is een mens dood vir God. Dit sê, julle was dood as gevolg van julle sondes en oortredings. Net daar terug in die paradys, het God vir Adam en Eva gesê, die dag wanneer jy van hierdie boom eet, sal jy sterf. Met God gejok? Nee, daar het die dood ingetree, daar het geestelike dood ingetree, as gevolg van die sondes, as gevolg van ons mense, wat gekies het, teen God. Daar staan, die sonde het ons lewenswyse gekenmerk. Letterlik staan daar, ons het daarin geloop. Ons het in die sonde geloop. En met daai uitdrukking word bedoel, dat sonde was nie maar net ietsie, weet, een fout wat jy hier en daar gemaakt, nou was jy 'n bietjie stout geweest, daar het jy die kat in die donker geknyp, daar het jy 'n bietjie geval nie. Nee, jy het daarin geloop. Jy het nie 'n voet voor 'n ander gesit, sonder dat dit deur sonde gedryf is nie. Maar nou kan ons die vraag vraag, hoe dit dan gebeur? Hoe dit dan gebeur dat ons mense so in sonde begin lewe het? Wat,
wat druk ons om so 'n sonde lewe te lewe? Daar's drie dinge, drie vyande wat ons wil kry om in die sonde te loop. Die wêreld, die Satan, en die derde vyand is hierdie ou, ek self. Ek is my eie vyand. Die wêreld, die Satan en jouself. Die eerste is die wêreld. Vers 2 staan dat jy het geleef soos hierdie sondige wêreld. Die wêreld is die plek waar ons bly. Alles rondom ons wat aanloklik is en wat ons wil saam sleep. Dis die wêreldse manier van dink waar besittings en vermaak en mag alles vir ons belangriker is God. Waar die mens op die troon sit en alles net gaan oor wat ons kan kry en wat vir ons belangrik is. En baie vinnig word ons meegesleer met hierdie stroom van die wêreld. Jaloesie, magsbehep, mense se regte en plesier bo dit wat God wil hê. Openbaring teken 'n prentjie van die wêreld met die stad Babylon. 'N Stad met al die bling, die liggies, die beelde, die verleidelikheid, maar 'n stad met geen plek vir God nie. 'N Stad wat op pad is na verwoesting toe. Die tweede vyand is die duivel. Vers 2 sê, julle het julle laat lei deur die vors van onsigbare magte. Die gees wat daar nou aan die werk is in die mense wat aan God ongehoorsaam is. My vriend, die duivel is 'n werklikheid. Ja, ons moet nie die duivel in alles gaan soek en die duivel vir alles blameer en klomp teorieë probeer maak oor wat die duivel se werk is nie. Maar ons moet bewus wees daarvan dat mense wat aan God ongehoorsaam is, dien die duivel. Hulle volg hom slaaf. Hy het beheer oor hulle lewens. Deur sy leens, deur sy vrees wat hy inboesem, beheer hy mense se lewens. En mense dien hom so slawe. Soos ons gesê het, die derde vyand is ek self. Vers 3 sê, ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. So ons moet op ons hoede wees teen onsself. Daar's iets in jou wat die lewe van God in jou wil doodmaak. En nou kan jy maklik sê, maar dis maar hoe ek is, man. Ek is maar, weet, ons is maar ouens wat maar hier meer het. Ek het maar hierdie drange, ek het maar hierdie swakhede, dis maar hoe ek gemaak is. Wees versigtig. Jy kan jou eie vyand wees. En dis hoe benard ons situasie is. Ons het geloop in die sonde. Ons meegesleer deur die wêreld. Gelei deur die Satan. En ons het ons self het ons eie lewens verwoes. Vers 3 sê, vanweë ons sondige natuur sou ons net soos ander mense deur God gestraf moes word. Het ons het die hel tegemoet gegaan. Verskriklik. Die realiteit sonder Jesus. Maar God. Vers 4 begin met die evangelie, die wonderlike woorde. Maar God is ryk in barmhartigheid en hy het ons innig lief. Weet hoe dood, hoe vyandig ons ook al teenoor God was, God se glorieryke karakter triomfeer oor al ons sondige gemors. Vers 5 en 6, deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus, Jesus het hy ons saam met hom opgewek, uit die dood, en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, in Christus Jesus, in Christus, nee, laas week het ons ook daarmee begin stilstaan, en dit is absoluut die sleutel, in Christus, toe Jesus aan die kruis gehang het, waar was ek en jy? Ons was daar, in hom, God het ons sondes in hom gestraf, toe Jesus opgestaan het uit die dood, waar was ons?
daar, in hom. Ek en jy het saam met hom uit die dood opgestaan. In Christus het die lewe van God vir ons 'n werklikheid geword. Ons wat geestelik dood was, het skielik mense geword wat nou lewe vir God, wat God se lewe in ons het. Wat was God se doel daarmee? Vers 7, sodat ook in die tye wat kom, sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. God se doel was om vir jou 'n monument te maak, 'n pronkstuk van sy genade. Dat as mense na jou kyk, dat hulle sal sien, werklik, God is so genadig, God is so goed, dat God so kan red, dat God so iemand kan lewend maak vir hom. God is verbuisterend goed. Dis God se groot doel, om sy glorie, sy wonderlikheid ten toon te stel. En hy doen dit deur dooie sondaar mense lewend te maak. Vers 8 tot vers 9 sê, julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe van God. En dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. En nou kan jy dalk nog dink, maar okay, God gee die genade, ek gee die geloof. Maar nee, jy verstaan nie, hoe kan 'n dooie mens glo? Daar's nie 'n manier sonder God wat deur sy Heilige Gees ons verstand kom verhelder, ons oë kom oopmaak vir die wonderlike redding wat daar in Jesus is nie. Dat ons in hom kan glo en dat ons kan deel in sy wonderlike genade. Nie alles is te danke aan hom. En dan sê vers 10, nee, God het ons gemaak wat ons nou is. Eintlik kan jy direk amper vertaal en sê, ons is nou is ons God se kunswerk, ons is sy vakmanskap. In Christus, weer in Christus, het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Weer is daar in die oorspronklike die woordjie loop. En die gedagte is hier, dat God het goeie dade bestem. God het goeie dade op ons pad gesit, sodat ons nou daarin sal loop. Ek dink daaraan soos 'n bergfietsroete. Weet, daar by Nysna is 'n roetepark wat uitgelees, en ek is mal daar oor om so toe te gaan as ons die slag daar aan die see se kant toe gaan. En ek kan myself vir ure daar geniet in die voetheuwels van die oute Nikwa berge waar hulle hierdie roetes uitgelee het. Verstaan, iemand wat 'n spesialis is op bergfietsroete ontwerp, het fyn gaan ontwerp, het lang planne gemaak en hier 'n bruggie ingesit en daar 'n stuk pad laat oopkap en daar 'n hindernis en daar 'n wal gebou en hulle het vir maande gebou om 'n roete daar neer te sit. En wat jy net verskoning kan maak is jy gaan net en daar's hierdie roete vir jou voorberei. En dan gaan jy op teen hierdie wal en jy sweep af in daai valletjie en jy's deur daai stroompie en jy's daar oor die brug en hierbo oor en daar spring jy deur die lug. Dis net 'n geweldige avontuur wat vir jou voorberei is. En so is dit met jou en my lewe. God, die groot ontwerper van die lewe, het 'n pad vir ons ontwerp. Op elke dag se pad het hy vir ons goeie werke beplan, sodat ons daarin sal loop. So as jy in die oggend wakker word, dan dink jy dalk, wat 'n dag wat voorlê. Daardie groot probleem wag nog vir my, daardie moeilike gesprek wat ek moet hê. Daardie ding waarvoor ek net nie kans sien nie. Daar's al hierdie corona moeilikheid met al sy bedreigings en sy frustrasies. Maar hoe sien God jou dag? Hy het goeie werke op jou pad gesit.
In die midde van daardie moeilike gesprek en daardie uitdagings het God goeie werke op jou pad gesit, sodat jy daarin sal loop, sodat jy hom daardeur sal verheerlik. So jou dag is 'n avontuur van ontdek van wat is die goeie werke wat God op my pad gesit het, wat ek, mens wat nou lewend gemaak is vir hom, kan gaan doen tot sy eer. Dis die eerste gedeelte. En na hierdie eerste gedeelte wil ek hê ons moet net eers bietjie stil raak voor die Here. Eintlik dat ons juis in hierdie stadium al reeds uitkom by ons deel in ons erediens waar ons kom by die wet van die Here. En ja, miskien het jy dit geraai hoe ons die wet van die Here wil benader vandag nie, want as die fariseer vir Jesus vra, maar wat is die grootste gebod in die wet? Wat sê hy? Die eerste, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en jou hele siel en met jou, al jou krag en al jou verstand. Die eerste deel van die wet gaan oor die gebroke verhouding met God. Die maar God, dat God die gebroke verhouding tussen ons en hom kom herstel. En dit wat God van jou en my kom vra, is, het jy my werklik lief? Leef jy in liefde vir my? Leef jy in hierdie nuwe pad wat ek vir jou gemaak het, sodat jy jou liefde vir my kan uitleef? En kom ons doen dit dan ook voor die Here. Ons gaan dit doen met 'n lied, lied 510, Genade, onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, wegloop kind, weer in die Vaderhuis. En dan gaan ons 'n bietjie aan en daar vers 3, dan kom ons by. Maar, daar is die maar God, maar U sien ver, oneindig ver. U sien my honger dors. Nog voordat ek kon skuld bely, druk U my aan die bors. Vat nou hierdie kans met die lied wat ons gaan speel en sing dit saam en moenie sommer net daarna luister en ag, dis 'n mooi lied dalk, maar gebruik dit as jou kans voor die Here om weer voor die Here te sê, maar Here, ja, dis ook waar ek vandaan kom en dis waar ek ook nog partykeer self speel is in hierdie doodse verhouding, so dat ek ook die vyand toelaat, die wêreld, die Satan, ek self, om my lewe stikkend te maak, om doodsheid in my lewe te bring. Ag Here, dankie dat U vir my die lewe kom bring. Die van U wat die YouTube video wys, gaan probeer dat ek nou hier 'n skakel insit, so U kan daarop klik, en dan na die lied luister en saam sing en saam in aanbidding voor die Here wees. En as jy terugkom, dan kom jy weer terug vir die tweede deel van die boodskap. Ons is terug vir die tweede deel van die boodskap. Ja, vandag kry jy sommer 2 vir die prys van 1. Ek dink dis 'n corona special, jy kan 2 kry vir die prys van 1 vandag. Ons gaan na die tweede gedeelte toe, en die tweede gedeelte gaan oor die gebroke verhouding wat ons met mekaar het. Weet, in ons verhoudings met mekaar is stikkend, dikwels omdat ons mekaar uitsluit, omdat ons mekaar nie ag nie, omdat ons mekaar nie 'n plek gun nie. Vers 11 sê, hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte af was julle heidene. Julle is onbesnedenis genoem. Die wat hulle self die besnedenis noem. Al is die besnedenis net mense werk in die liggaam. Nou, God het die Jode in die Ou Testament spesiaal uitgekies as sy volk. En hulle het neergesien op mense van andere volke.
Hulle het hulle heidene genoem. En hierdie woord heidene, dis, om iemand een heiden te noem, dis een baie neerhalende manier van verwijs naar iemand. Het hulle heidene genoem. En hy het hulle onbesnedenis genoem. Dis soos David, as hy nou vir Goliath sien daar so, en het hy geïrriteerd met hom, dan sê hy, wie is hierdie onbesnede Filistijn, wat die linies van die levende God kom uitdaag? Wat ek en jy moet besef is, waar is ons in hierdie prentjie? Waar was ons? Goliath, ons is die onbesnedenis. Ons is die wat afgesny is, wat nie een plek gegun word in God se volk, in sy familie nie. En so het die Jode selfs in Jesus' tyd hulle verskriklik neergekyk op mense van ander volke. Hulle het hulle honde genoem. Een Jood sou nie saam met iemand in iemand van 'n ander volk sy huis kom nie en verseker nie saam met hom eet nie. Vers 12 sê, in die tyd was julle sonder Christus, uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, en sonder deel aan die verbonden en die beloftes wat daarmee saamgaan. Sonder hoop en sonder God in die wêreld. So was mense van ander nasies absoluut afgesny van Godse mense, en hulle kon nie aan die voorregte daarvan deel om aan Godse volk te behoort nie. Skryver met die naam Hendriksen sê, you were Christless, stateless, friendless, hopeless, godless. Dis hoe hy hierdie versie opsom. En ons kan dink, maar weer eens, dis daarom nie ons nie. Ons is daarom hierdie Christen volk. En ja, ons kan verseker baie dankbaar wees oor die genade wat die Here oor die eeuwe aan ons volk gehad het. Maar net soos die heidenasies, net soos al die ander heidenasies, het ons as volk geen aanspraak daarop om deel van Godse volk te wees nie. Of jy nou een Duitser is, of een Spanjaard, of van watse volk jy ook al is, soos Hendriksen sê, jy is Christless, stateless, friendless, hopeless, godless. En dan kom ons weer by, maar God, maar nou, vers 13, maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeger ver van God geleef het, het nou naby gekom, deur die bloed van Christus. Verstaan die groot verskil, kom weer eens, in Christus. Luister net na Kolossense 3 vers 11 nie. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. So van watter volk jy ook al is, watter godsdienstige rituele jy al deurgegaan het, watter taal jy praat, en of jy eet met 'n mes en vurk, of met chopsticks, of jy met jou hande eet, of wat jy ook al jou definisie van beskaaf is, en of jy die groot baas is, en of jy die een is wat die vloer moet vee, wat van belang is, dit wat jou waarde bepaal, dit wat maak dat jy 'n plek hier het, dat jy geag is, dat jy kosbaar is vir ons, is Christus in jou. En dit is die groot ding wat ons aan mekaar bind. Toe Jesus aan die kruis sterf, nie, wat het ons gesê? Ek was een met hom. Toe Jesus opstaan uit die dood, waar was ek? Ek was een met hom. Man, nie net ek nie. Jy ook. Jy ook. Jy was ook. Jy is ook een met Christus. Maar ook nie net ek en jy nie. Miskien is daar 'n Chinees daar buiten, wat in die Here Jesus glo, hy ook, en een ander iemand wat in die bos bly, en maniere het, en goed is wat ons niks van weet, en niks van hou nie, maar hy glo in die Here Jesus, en hy ook, en as ek een is, met Jesus, en jy is een met Jesus, en hy of sy, is een met Jesus, wat beteken dit? Dit beteken, ons is een met mekaar, vers 14, vers 15, Christus is
ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaakt het. Deur sy lichaam te gee, het hy die vijandskap afgebreek, wat voorheen soos een muur skeiding gemaakt het. Die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef, en deur vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nieuwe mensheid verenig. Deur sy dood aan die kruis, het hy einde gemaakt aan die vijandskap en die twee met God versoen en tot een lichaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir God, vir julle wat ver is. Vrede ook vir die wat naby was. Deur hom het ons allemaal, Jode en nie-Jode, deur een gees, vrye toegang tot die Vader. Dit is so 'n refrein in 'n klomp briewe van Paulus. Ek hou van 1 Korintiërs 12 vers 13. Omdat ons allemaal een lichaam geword het, is ons allemaal met die een gees gedoop. Of ons nou Jood of Griek is, slaaf of vry, ons is allemaal met die een gees deurdrink. Die resultaat daarvan. Wat is die resultaat daarvan dat ons nou een is in Jesus? Vers 19 tot 22 sê, julle is dus nie meer ver van God af nie. Nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle het nou 'n plek in die huisgesin van God. Julle is 'n gebou wat opgerig is op die fundament van die apostels en die profete. 'n Gebou waarvan Jesus Christus self die hoeksteen is. In hom sluit die hele gebou saam en verrys tot 'n heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as 'n geestelike huis waarin God woon. Waar woon God? Aan die een kant, nee, God is alomteenwoordig, God is oral. Maar as ons vra, waar woon God, dan is wat ons eintlik wil weet, waar is God thuis? Waar het hy op 'n spesiale manier kontak met sy mense, sodat hulle sy tasbaar, sy daar wees tasbaar ervaar? Is dit in 'n kerkgebou, soos hierdie? Ja, op 'n manier ervaar ons God spesiaal hierso. Jy wat by die huis sit en oor die internet kyk of luister, jy besef maar, ja, God se teenwoordigheid kan jy eintlik op enige plek ervaar, nie. Maar waar breek God se teenwoordigheid die sterkste deur? Dis waar Efesiërs 2 klaar maak om te sê, waar ons mense wat verskillend is van mekaar, man, vrou, ryk, arm, verskillende taal, gewoond is, waar ons allemaal een word op die fondasie van die evangelie. Daar word ons 'n spesiale tempel vir die Here. Daar aanbid en verheerlik ons hom. Of het nou in 'n kerkgebou is, of daar in die wêreld waar ons buite met mekaar saam skouers skuur. God woon in ons eenheid met mekaar. Daar waar ons mekaar ten spyte van verskille aanvaar, respekteer, waardeer en saam die Here Jesus aanbid, deur wie se bloed ons een is, daar bly God in sy glorie in ons en skyn hy sy heerlikheid deur ons. Amen. Kom ons bid. Hemelvader, U is verbuisterend goed. Ons staan net verstom met daai twee woordjies, maar God. En was dit nie vir maar God in ons eie lewens nie, en was dit nie vir maar God in ons verhoudings wat ons met mekaar het nie? Hoe hopeloos sou dit nie gewees nie. Ons sou dood gewees, ons sou geen plek gehad het nie. Ons sou geen kans gehad het nie. U is
ryk in genade en ontferming. U is so goed en daarvoor kom ons in ons aanbid U en ons loof U en ons wil regtig lewe tot U eer. En Here ook dan daar waar ons nog baie keer toelaat dat die verskille tussen ons uit mekaar uitdryf, wat ons mense uitsluit, soos wat die Jode mense uitgesluit het, dat ons ook mense baie keer uitsluit uit gemeenskap met U, deur dat ons hulle nie respekteer en ag en in 'n plek gee nie. Ag Here, vergewe ons en maak ons deur U Gees wat ons deurdrink werklik een. In Jesus naam. Amen. Ons het in die wet, het ons by die eerste deel, het ons stilgestaan, ja, by die gedachte, jy moet die Here jou God lief hê, so die verticale verhouding met God herstel. Die tweede deel van die wet natuurlijk is, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. En die fariseer wat vir Jesus hierdie vraag gevra het, hy wou mooi verstaan, he, en toe Jesus met hom 'n story verduidelik, om vir hom te verduidelik, maar wie is jou naaste dan? En in daai story gebruik Jesus hierdie twee karakters, 'n Jood en 'n Samaritaan, en as daar nou twee volke is wat regtig mekaar gehaat het, wat net nie met mekaar oor die weg kon kom nie, dan was dit die Jode en die Samaritaan. En Jesus vertel met hierdie story van 'n man wat bereid is om so lief te hê, om daai bloedbelope vuil Jood te gaan optel op my donkie, sy wonde te verbind, om in te boek by herberg en dan nog te sê, maar ek sorg vir hom, ek sal nog verder aan betaal, hoe ver hierdie ding ook al gaan, ek sal die pad stap van liefde. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. En so kom ons stel ons ook self so onder die wet van die Here. En vra vir die Here, Here, vergewe my, waar dit nie 'n werklikheid in my lewe is nie. En help my, deur Christus in my wat leef, deur die eenheid wat U gemaak het, deur die bloed, deur U Gees, wat my en hierdie ander kinders van U deurdrink, maak ons werklik een. Ons gaan klaarmaak weer eens met 'n lied, waar dit ons bede is, dat die Here ons werklik sal een maak. Dis die lied, Vlam 66, op vaste fondamente. Op vaste fondamente, nie soos dit daar aan die einde van Efesiërs 2 staan, op die fondament van die apostels en die profete. Op vaste fondamente het God sy kerk gebou, apostels en profete het ons dit toevertrou. Die koning van die hemel herskep deur woord en gees verlorenes op aarde, dat hy sy volk kan wees. En dan hy roep uit alle volke, 'n volk vir hom te saam, een in geloof en werke, een in sy heilige naam. Hy gee die brood en die beker, van die nagmaal wys ons is een, die doop, dieselfde doop waarmee ons gedoop word, wys ons is een en dit verseker ons, ek het heel dier gekoop. Kom ons verheerlik die Here met hierdie lied en kom ons, laat ons ook dit ons bede wees, dat die Here ons werklik sal een maak. Jy kan weer eens die lied in die skakel hierbo volg, en dan net finaal terugkom vir die seën. Ons het ontdek dat God ons lewend maak om te leef met hom, om gemeenskap met hom te hê, en ons het ontdek dat die Here deur dat ons gemeenskap met hom het en elkeen deel is van hom, dat hy ons een maak en dat hy leef in daardie gemeenskap wat ons met mekaar het. Dis waar ons werklik die seën van God ervaar. En daarom mag dan nou die genade van God ons Vader en die liefde
van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees vir u 'n tasbare werklikheid wees, daar waar ons saam hom verheerlik. In Jesus' naam. Amen.